volgende techniek wat ons gaan verduidelik is backdosering. Maak seker dat jou spuit goed gekalibreer is en dat jou hak vry is van enige skerp punte wat besering kan veroorsaak tydens die proses. Maak seker dat die dier goed vasgehou word om besering vir die toediener en die dier te voorkom. Maak ook seker dat jy doseer na die wangse kant toe en laat dit nie in die lugpyp afgaan nie om aspirasie te voorkom.